goeiedag. Ons kuier bietjie saam na Sondagse boodskap. Ons noem dit ons midweek herinnering en dit is net om ons gedagtes so bietjie te verfris rondom die hele gedagte van onmisbaar. Ons weet allemaal herhaling is seker die belangrikste manier om iets te onthou wanneer ons iets oor en oor doen. So baie van die goed wat jy vandag gaan hoor is iets wat ek Sondag ook gesê het. En ek vra nie verskoning daarvoor nie, ek verduidelik net vir jou, ons moet dit weer een keer hoor, en eintlik moet julle ook as gesin een bietjie daaroor gesels, ons moet onsself, ons gedagtes gereeld verfris, rondom hierdie gedagtes, en daarna kyk, ons het Sondag begin, met ons nieuwe reeks, Onmisbaar week 1, en het so bietjie fondasie neergesit, rondom hierdie hele gedagte van, kerk onmisbaar, of gemeente onmisbaar, in ons wêreld vandag, kan nie anders wees nie, het moet so wees. Die definitie van onmisbaar is so duidelik of voor die hand ligging, dat het nie gemis kan word nie. En onthou net, sal nou meer daar oor sê, maar onthou net, herinner jouself 'n bietjie daar oor, dat wanneer ons praat van die kerk of die gemeente, is het nie die gebouw nie. Die gebouw is ook onmisbaar, mense ry voorby kerkgebouwe. Ek onthou so klomp, baie jare terug, toes ek die voorreg gehad om daar in Engeland 'n bietjie te toer, en ons het by baie van hierdie ou kerke gaan besoek aflee, gaan kyk na die kerke, en nou die kerke het eintlik nou museums geword. Jy betaal om daar in te gaan, en dan gebruik hulle dit wat jy betaal, om hierdie kerkgebouw in stand te hou. So dit is ook onmisbaar, maar dit is nie baie betekenisvol nie. Dit beteken nie baie vir die mense, behalwe dat dit 'n mooi gebouw is. Ons praat van die mense, wat onmisbaar is. So ons hele tagline rondom die gedagte van onmisbaar is, is 'n gemeente wat duidelik sigtbaar is. Nie gebouw nie, mense wat duidelik sigtbaar is. Ek wil hê jy moet jou Bybel oopmaak. So as jy Bybel oopgemaak het by 2 Korintiërs hoofstuk 2, dan lees saam met my in vers 14 wat sê, ons moet vir God opreg dankie sê, want hy vat ons oral met hom saam in sy groot oorwinningstog deur die wêreld. En hierdie woorde, op elke plek waar ons kom, gebruik God ons. En vers 15, luister net 'n bietjie. Ons is soos 'n aangename geur wat ander mense van Christus bewus maak. Ons versprei die wonderlike aroma van Christus tot eer van God. En luister, hier is weer een van daai gedeeltes wat jy kan onderstreep in jou Bybel, wat sê, almal wat met ons te doen het, weet daarvan. Dit is interessant hoe die Bybel vir ons hierdie gedagte, hierdie konsep leer, van almal wat met ons te doen het, almal wat ons mee te doen kry, en dis elke plek waar ons kom, waar jy kom, dis nou wanneer jy straat loop, wanneer jy by vriende kuier, wanneer jy by jou werksplek is, wanneer jy besigheid doen met mense, almal wat met ons te doen het, weet daarvan. Een van die tekstverse wat net duidelik hierdie gedagte onderstreep, en ek wil graag in die message lees, in Efesiërs 1 vers 22 tot 23, at the center of all this, Christ rules the church. The church, you see, is not peripheral to the world. The world is peripheral to the church. The church is Christ's body in which he speaks and acts, by which he fills everything with his presence. Die woord peripheral, dit probeer vir ons baie duidelik maak dat die kerk staan nie hier op die rand van die wêreld nie. Die kerk is midde in die wêreld. Johannes 17 gaan lees van Jesus se gebed, dan sê Jesus ook daar, ek bid nie dat u hulle uit die wêreld moet wegneem nie. Die kerk in die wêreld, die mens in die wêreld. Die wêreld is so rondom, maar nie rondom in, ons is binne in te midde van hierdie wêreld. Is ons die kerk, die gemeente van Jesus Christus. En dan kom hy sê, Christus is in beheer van die kerk. Die kerk sentraal in die midde, te midde van alles wat in die wêreld gebeur. En hierdie gedagte wat vir my persoonlik so belangrik is, en allemaal wat by Oase is alweer daarvan, hierdie hele gedagte van die kerk wat uit mense bestaan. Wanneer jy daarover praat nie, maar hou dit net in gedagte, wanneer ons praat van kerk of gemeente, mense. So dis Christus in beheer van die kerk sentraal in die wêreld, die kerk wat uit mense bestaan, en dan hierdie kerk wat die hele wêreld vul met Godse teenwoordigheid. Onmisbaar. Vanoggend vertel Thuis my, terwyl ons praat oor onmisbaar,
En ek moes hom aanspreek daaroor, want dis nie ons na mense verwys nou tydens lockdown nie. Hy sê, iemand sê dat jy is nie vet nie, jy is net onmisbaar. So die kerk is onmisbaar in die wêreld. In Matteus 16, wanneer Jesus praat oor die kerk, gebruik hy hierdie woorde in Matteus 16 vers 18, sê vir hom, en ek sê vir jou, jy is Petrus, as hy op hierdie rots sal ek my kerk bou, en die magte van die doderyk sal dit nie oorweldig nie. Baie mense dink, is ongelukkig net so, dat Jesus praat met Petrus, en hy sê vir Petrus, op jou wat Petrus is, gaan ek die kerk bou, maar dis nie wat hy sê nie. Hy praat van die rots, en om die rots waarvan hy praat mooi te verstaan, moet ons weer in ons Bybels blaai. So blaai in jou Bybel saam met hy na Matteus 16, en ek wil net daai gedeelte vir ons vandag so 'n bietjie uitlig. In Matteus 16 vers 13 kom Jesus, en hy en sy disippels stap, en hy vra hulle hierdie vraag in Matteus 16 vers 13, hy sê, wie sê die mense is die seun van die mense? Hy vra eintlik, wie sê die mense is ek? En dan antwoord hulle hom, klomp, nie regtig 'n goeie antwoord nie, maar dan kom Jesus en hy raak baie persoonlik, en hy kyk hulle in die oë, dink ek. En hy sê in vers 15, maar julle het hy gevra, wie sê julle is ek? En dan antwoord Petrus dit op hierdie manier, hy sê, U is die Christus, die Seun van die lewende God. Wil hy met 'n oomblik dink oor daai openbaring, want net in die volgende vers, dan sê Jesus vir Petrus, Petrus, hierdie is 'n openbaring, hy sê, my Vader in die hemel het hierdie openbaring aan jou gegee, hierdie openbaring, dat Jesus is die Christus, hy is die Seun van God, Jesus is precies wie hy sê hy is. As Jesus op hierdie openbaring, gaan ek my kerk bou met hierdie belofte, die magte van die doderyk, gaan dit nie oorweldig nie. Ek en jy moet, in ons lewens, moet ons iets vasmaak. En dit is, wie is Jesus vir ons? As jy daai vraag nog nie in jou lewe geantwoord het nie, dan moet jy vir 'n oomblik net 'n bietjie dink oor dit. As Jesus vandag jou in die oë kyk, en hy vra vir jou, wie is ek? Jy kan nie met hierdie oortuiging in jou hart sê, dat U is die Christus, die Seun van die lewende God. Want dis waar het begin. Ek en jy, elkeen van ons. Ons verhouding met God begin die oomblik wanneer ons Jesus erken as die Seun van God. Die oomblik wat ons Jesus erken as die Christus, die Redder, die Verlosser, die Saligmaker. Ons is verlore, die mens is verlore en hy het 'n Redder nodig. En Jesus is daar die Redder. En dan het ons Sondag gepraat oor hierdie hele gedagte van kerk. Om gemeente te wees. Mense wat deel uitmaak van die kerk van Jesus Christus oor die hele aarde. Dink wanneer ons voor God staan, dan is die nominasies nie so belangrik nie. Wanneer ons voor God staan is watter kerk ek spesifiek aan behoort nie so belangrik nie. Dit gaan oor my geloof in Jesus Christus. Dit gaan oor my oortuiging dat ek deel is van hierdie kerk, en 2 Korintiërs 2 vers 15 wat sê, almal wat met ons te doen het, weet daarvan. Het sê, ek glo in God, ek is 'n kind van God, ek behoort aan hom, en my lewe is uitverkoop aan hom. En dan word ek deel van hierdie belofte van Jesus. Ek sal my kerk bou, en die magte van die doodryk sal dit nie oorweldig. Ons is deel van hierdie oorwinning. Deel daarvan, het te doen met dit wat ons glo en dit wat ons doen. En wat ons graag in hierdie 7 weke in ons lewens wil vasmaak, is dat dit wat ons glo en dit wat ons leef in lyn kom met mekaar. Ek het nie 'n Sondag geloof en 'n Maandag lewe nie. Inteendeel, my Sondag geloof moet oorvloei in my Maandag werk, in my Maandag skool, in my Maandag studeer, in my Sondag geloof moet deel wees van my lewe, want wanneer ons daardie geloof begin uitleef, deel van daardie gemeenskap van gelowiges word, wat elke dag oral besig is om 'n verskil te maak tot eer van God, dan sal die hele wêreld weet daarvan. En dan sal ons onmisbaar wees in die wêreld waarin ons leef. Oral waar ons kom, alles wat ons doen, sal getuig van dit wat ons glo. Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, ons erken dat U God is.
Jezus ons erken, soos wat Petrus de 1000 jaar terug erken het, Here, ons erken dat U die Christus is, die Seun van die lewende God. Ons erken dat U is wie U sê U is. U is ons redder, U is ons verlosser, U is ons zaligmaker. Here, U is ook die een wat ons in hierdie tyd beskerm. U is die een wat ons help om in hierdie tyd vast te hou aan dit wat ons bely, dit wat ons glo. En U help ons om deel van die gemeenskap van gelowiges te wees, wat nou tydens COVID-19 deur die hele wêreld besig is om dit wat ons glo prakties uit te leef tot eer en verheerliking van U naam. Here, ons gaan nie moedeloos raak nie. Ons gaan nie negatief raak nie. Ons kies om God te glo dat U ons ook hierdeur sal dra. In Jesus' naam. Amen.